Dagstuk vir donderdag 18 November. Met erkenning aan Beneska Janse van Rensburg. In 2 Kronieke 16 vers 9 lees ons: Die Here het sy oë oral op die aarde, zodat hij die kan helpen wat met hulle hele hart op hom vertrouw. Ook in Matteus 21 vers 22 lees ons: As jylle glo, sal jylle alles ontvang wat jylle in gebed vra. Een gewone ochtend in September het vir Alicia Lambrecht van Kaapstad in een nachtmerrie ontaard. Toe haar voertuig gekaap word met haar 7 maande ouwe sienkie Henko steeds in sy karstoelkie vastgegespe. Alicia en een vriendin het rondom 10 uur die ochtend buiten haar voertuig gestaan en gesels. Die vriendin se hondjie het skielik uitgehardloop by die hekkie en beide vrouwe het dit probeer keer. En dit is net toe dat de kaper in die motor inspring en wegry met die klein seentjie in die motor vastgegespe. Terwyl Alicia agterna gehardloop het om te sien in watter rigting hulle ry, het haar vriendin ingehardloop om die gewapende reaksie eenheid die politie en die buurtwag te ontbied. Die gewapende reaksie was eerste daar. Alicia, wat intussen besef het dat haar voertuig op haar, sy haar voertuig kan volg op haar foon, weens die nasporingssysteem, het by die voertuig ingespring en hulle het haar kar gevolg. In 'n stadium het die sein gewys dat die voertuig stilstaan. Ons het hoop gehad, vertel Alicia. Teleurgesteld het hulle echter haar voertuig verlate in die veld gevind, sonder haar kind. Al wat ek in skok kon uitkry was: Jesus, help, vertel Alicia. Sy het na die gewapende reaksie eenheid persoon gedraai en gesê: Glo jy in God? En toe hy sê ja, het sy sy hande gevat en het hulle saam gebid dat God haar kind sou beskerm en dat hy hulle sou lei om vir Henko te vind. Alicia het ook haar ma gebel wat by 'n gemeente betrokke is en gevra dat sy gebedspanne moes mobiliseer. Reg oor die land was mense gou besig om te bid vir klein Henko se veiligheid. Vir 3 ure lank het Alicia en 'n span mense aan een kant en ook haar man Koenie en 'n groep mense by hom alles in hulle vermoë te doen om die seentjie op te spoor. Toe kom Koenie se oproep: Liefie, ek het hom, hy is okay. Almal was in trane. Die verligting was groot. 'N wonderwerk het gebeur. God sien ons in ons nood situasies raak. God hoor ons as ons tot hom bid. Hy stuur sy engele om ons te beskerm. Was dit hy wat die kaper gelei het om klein Henko af te laai op die plek waar hy reeds iemand gepositioneer het wat hom ken? Geen duisternis kan oorwin wanneer ons opstaan en bid nie. Vader, baie dankie dat ons kan weet dat U nooit sluimer of slaap nie en dat U ons gebede hoor. Beskerm asseblief vandag my kinders en geliefdes. Ek vra dit in die naam van Jesus Christus. Amen.